Goeiemôre almal. Tot julle nou bietjie wakkerder met die sang, né? Ons gaan nog steeds aan met die belofte wat vir ons uitgestort is in hierdie tyd. 'n Belofte wat predikante en pastore nie oor praat nie. Of as hulle daaroor praat, kan hulle eintlik nie veel sê nie. Want jy moet mooi verstaan, die belofte se naam is die Gees van waarheid of die trooster. Maar as daardie Gees nie in jou werk nie, kan jy ook nie oor haar praat nie. Eerstens verstaan hulle glad nie die geslagtelikheid van die Godheid nie. Tweedens verstaan hulle ook nie eintlik wat waarheid is nie, want Yeshua is die waarheid. En dis eintlik Yeshua se Gees wat die waarheid is, wat vir ons uitgestort is. So as jy met ander dinge besig is, met kerkery, met titels en met allerhande aansien dinge, soos wat kerke maar is, dit is maar 'n besigheid, hulle erken dit self, en hulle moet die mense ook altyd goed, wat is Afrikaans vir entertain, né? Vermaak. Daar moet altyd goeie vermaak wees, veral in die karismatiese kerke, hulle het goeie kunstenaars. Ek bedoel die boeretempel in Pretoria Oos, die Moreletta Park boeretempel, dis maar eintlik net 'n Afrikaner tempel noem. Hulle het 'n stage daar wat skrik vir niks. En daar's altyd musikante en daar's verkope daar binne van allerhande goed, boeke en allerhande ander goed ook. Is dit nie al amper soos in die tempel gewees 2000 jaar gelede? Ek wil net sê, dis dieselfde ding. Selfde ding, verkopery van allerhande goed van die aardse. En ons Gees, trooster, moeder van waarheid, is sag. Soos 'n sagte moeder as jy jouself aan so een kan voorstel, wat jou troos diep binne in jou hart. En dis al wat jy nodig het. Want al daai uiterlike tempels en aansien en goed gaan vergaan. 'n Dominee sterf net soos 'n boemelaar op die straat. Vir hom of die boemelaar is dieselfde weg. As hy liefde in sy hart gehad het, sal hy na die liefde gaan. As hy eie liefde en aansien en eer in sy hart gehad het, gaan hy presies na waar alle eie liefde mense en wesens is. En dit is in die duisternis, want eie liefde bring nie lig nie. Nou gaan ons kyk dat daar eintlik aan die einde van die tyd deur Salomo se odes voorspel word dat daar 'n nabootsing van die huwelik sal wees. Nou die huwelik tussen Yeshua en sy bruid is weggelê en weggebêre vir die einde van die tye, vir die tye waarin ons nou is. So die nabootsing gaan ook weggebêre word vir nou. Alhoewel die aanloop tot die einde se nabootsing tafereel nog steeds elke dag deur die kerke uitgevoer word. En jy sal hierdie dinge wat ons nou gaan lees vind in hulle. Maar iewers, een of ander tyd, gaan die hele wêreld die dier, die antichrist, die vals Messias volg. Hy gaan in sy tempel sit en hy gaan self voorgee dat hy Elohim God is. En dan gaan die mensdom hom volg, behalwe 'n paar. En jy en ek moet sorg dat ons deel is van daai paar. En solank jy binne in die Gees van waarheid wandel, wat maklik is, hou net op lieg, word lief vir Vader en word lief vir jou naaste en bewys dit met dade. Moenie vir my sê jy's lief vir Vader terwyl jy jou elke naweek dronk suip nie. Moenie vir my sê jy's lief vir Vader as jy jou tempel verwoes met allerhande goed, soos deesdae sien ek die grandpas is iets verskrikliks op hierdie plaas. Jy's besig om jou tempel te verwoes. Dis die vleeslike. Maar wat van die geestelike verwoesting van jou tempel deur naaste haat, afguns, skinder, tweedrag saai, loop en altyd onmin maak? Al hierdie dinge maak dan dat jy nie lief is vir Vader nie, al sê jy so. Maar as jy 'n poging aanwend om reg te kom, dan sal sy Gees in jou opstaan. En dit is die Gees van waarheid. En dan sal die trooster jou die krag gee. Baie van ons mense kom hier in met baie lelike dinge wat hulle saamsleep van hulle lewens. Maar jy en ek, as ons deur jou gevra word, of kom ons sê as die bestuur, geken word in hierdie groot probleem wat jy het, dan weet ek sal Vader deur mense werk om jou wil te rig
om los te kom daarvan. So, asseblief, as jy hier sit en jy het groot probleme in jou verlede gehad, jy kan nie jouself skoon kry nie, jy kan nie die Vader kry nie, jy sit vanmôre hier, ander mense sing met vreugde, dit is môre, môre in my hart, maar jy het geen môre in jou hart nie, want jy het verskriklike dinge deurgegaan. Ons verstaan dit, maar jy is nou by 'n hospitaal, kom, sodat ons daar kan werk. Ons is nie dokters nie, Joshua is die dokter, maar ons kan help. Ons is assistente van die dokter. So, ek rig die uitnodiging aan. Maak 'n afspraak met my, of deur Madeleine, of iemand anders wat jy graag jou probleem wil uitsorteer. Nou ja, kom ons gaan na die nabootsing. Ode van Salomo 38:1, die wêreld sal die nabootsing volg. Wat 'n nabootsing? Die nabootsing van die gees. Want die huwelik is niks anders as jou gees en siel wat een word binne in jou. Ek gaan op in die lig van waarheid, soos in 'n strydwa, en waarheid lei my en bring my. Sy, die waarheid, neem my oor die afgronde en skeure, en sy red my van kraanse en valleie. Wat is hierdie afgronde en skeure? Dis die dinge wat ek en jy op ons daaglikse lewenspad kry, dan val ons daarin. Iemand se afgrond kan dwelms wees, iemand se afgrond kan onbeheerste skindertong wees. Dis 'n afgrond, dis 'n skeur. Dis goed waarin jy afval, en dan bly jy daaronder, jy kom nie daar uit nie. Sy, die waarheid, word vir my 'n hawe van verlossing, en plaas my neer op die arms van die ewige lewe. Wat sê Joshua? Hy sê, ek is die weg, die waarheid en die ewige lewe. So die waarheid neem vir jou, en sy word vir jou 'n hawe. Nou waar is die hawe? Die hawe is in jou hart. En in daardie hawe vind jy Joshua, want hy is die ewige lewe. Maar dit is die waarheid wat jou soontoe bring, en sy is 'n wesenlike entiteit, net soos wat Joshua 'n manlike entiteit is sy 'n vroulike entiteit. Sy en Joshua is een, maar in hierdie bedeling waarin ons is, kan sy skei van hom. Sy, vers 4, sy gaan saam met my, en gee my rus, en laat my nie oortree nie, want sy is waarheid. Ek is in geen gevaar nie, want ek wandel met haar, en ek oortree niks nie, want ek gehoorsaam haar. Want dwaling wyk van haar en ontmoet haar nie, maar waarheid gaan op 'n reguit weg, en alles wat ek nie weet nie, wys sy my. Is dit nie wonderlike verse hierdie? Die waarheid hou jy op Joshua se woorde, ek is die weg, die waarheid en die ewige lewe. En hierdie waarheid moet ons in ons kry, ons moet haar ontmoet in ons harte. Maar soos ek al meermale gesê het, as jy 'n kroniese leenaar is, gaan jy haar nie kry nie. Maak nie saak op watter gebied jy lieg nie, dit is nie net geestelike gebied nie. Die waarheid loop nie saam met leuns nie. Want die dwaling sal altyd van haar afwyk in jou. Hoekom sal dwaling die dwaalpad wyk? Want jy vra die stemmetjie, is dit reg? Is dit verkeerd? En dan kom die waarheid in jou en sê vir jou, nee, bly op hierdie pad of gaan op daai pad. En dan luister jy. Vers 8, selfs al die bedwelminge van oortreding of van sonde, oortreding is sonde, en al die kastydings van die dood wat gereken word as soetheid, selfs teen daai bedwelminge word jy beskerm. Hierdie kastydinge van die dood is 'n soetheid, dis al die goed wat lekker is. 'n maat vir my het altyd gesê, sonde, daar is nie een sonde wat nie lekker is nie. So, al hierdie sondes wat ons in die lewe gedoen het, sy beskerm jou daar ook. Nou, vers 9, die verderwer van verdorwenheid het ek gesien. Nou, wie is hy? Satan. Die verderwer van verdorwenheid. Terwyl 'n bruid wat verdorwe is, besig was om haarself te tooi,
selfs 'n bruidegom wat verlei en bedorwe is. En hier is niks anderste as wat vandag in die kerke aangaan nie. Onthou dat die kerk, alle kerke, sê dat die kerk die bruid is. Weet julle dit? Was julle in kerke wat sê die kerk is die bruid? Ja, hulle sê dit. Die kerk is die bruid van Christus. So as die kerk die bruid van Christus is, dan moet Christus van die kerk die verderwer van verdorwenheid wees. Ok, nou moet ek en jy het mos 'n brein gekry. Kom ons gaan ontleed die kerk se Christus met die woord. Ons hoef nie eers iets anders as die Bybel te gebruik nie. As ons die ander boeke wel bygebruik, dan sal ons nog duideliker sien. So hierdie bruidegom wat verlei en bedorwe is niemand as die Christus wat deur die kerke verkondig word nie. Jesus Christus, die vals een. Die antichrist is die Jesus Christus in die kerk. Hoekom sê ek so? Omdat alles wat in die Bybel staan, wat deur Yeshua vir ons gegee word, feitelik alles, word nie deur hulle gedoen nie. Yeshua sê die wet sal nooit tot niet gaan nie. Hulle hou glad nie die wet nie. Yeshua kom oor baie dinge, spreek hy waarhede uit. Hulle luister nie. Hulle doen hulle eie ding. Hulle doop kinders 'n besprenkeling wat van die Romeinse orde en wat eintlik van Nimrod afkom. So bind hulle daai kind in die gees aan daai kerk. Hulle neem 'n kind aan, kan jy jou daar indink dat 'n kind eers aangeneem moet word, 'n jong mens, voordat hy kan deel word van Yeshua se liggaam, die nagmaal, brood en sy bloed, sy verlossingsliefde. So tot op 18 is 'n kind nie aanvaarbaar vir die brood, ewige lewe, Yeshua nie. En die bloed, sy verlossingsbloed, die liefde wat hy vir ons uitgestort het. Sulke belaglike goed. As ek nou hieroor moet praat, gaan ek nou 'n uur praat, maar kom ons los dit daar. As jy nie verstaan nie, kom na my toe en sê vir my, hoorie, ek is in die kerk, vertel vir my wat is verkeerd en wat is reg in my kerk. Dan sal ek jou regtig probeer help. Vers 10, en ek het waarheid gevra, wie is hierdie? En sy het vir my gesê, hy is die bedrieër en sy is die dwaling. Hy, hierdie vals Christus, is die bedrieër. En die kerkgees, of die kerkbruid, is die dwaling. Dis die gees wat in die kerk is. Dit is waarin die hele wêreld is in verskillende denominasies. Hulle boots die geliefde een en sy bruid na. So hulle is namakers, nabootsers. En veroorsaak dat die wêreld dwaal en verderwer haar. Hulle nooi baie uit na 'n feesmaal en gee aan hulle die wyn van hulle dronkenskap om te drink. Hulle maak dat hulle wysheid en insig braak en hulle bewys hulle self as dwaas. En hier kan ek niks beter bewys gee of voorbeeld gee as hierdie nuwe verlosser Angus Baggen nie. Dis presies wat hulle doen. Honderde duisende mense gaan na hierdie man se vergaderings, na hulle feesmaal by Gilgal. O nee, Gilgal nie, wat is daai plek waar hulle was? Alsem. Ja, Alsem buite Bloemfontein. Alsem is natuurlik bitter. En in hierdie feesmaal van leuns, vals profeseë, belydenisse dat hy die gees van die Romeinse hoerkerk bely. Hy het dit gedoen, ek het dit geluister etlike kere. En by hierdie feesmaal sit die volk en hulle drink hierdie dronkenskap, leuns wat uit sy mond uitspuw van hierdie gees van dwaling. En dan braak hulle insig en wysheid. Dit beteken, dit kom uit hulle uit. En hulle kry dit nie meer nie. Hulle gooi dit op. Want dit is wat gebeur wanneer jy leuns, dwaling en valsheid inneem. Jy moet die regte, die goeie opgooi. Jy moet dit uitspoeg. Vra een van hulle hierso, of die gees van apartheid nog vir hulle belangrik is. Apart, eenkant gestelde geloof wat Yeshua alleen het, nie betrek met 'n Rooms-Katolieke belydenis nie,
nie betrek met allerhande vals profesieë nie. Aprilmaand sal dit reën in Kaapstad en al die damme sal vol wees nie, is een van die dwaase uitsprake. Kyk, hy's net een, is miskien nou 'n goeie voorbeeld, maar daar's baie van hulle. Baie. En daar sal jy hierdie vals gesalfde kry, by sulke vergaderings. Wat gebeur met daai mense wat daar was? Vers 14, dan verlaat sy hulle, die gees van waarheid. Maar hulle gaan rond, rasende en bedorwende, want hulle is sonder insig, omdat hulle haar die waarheid ook nie soek nie. Ek het verstandig opgetree, sodoende het ek nie in die hande van die bedrieër geval nie, en ek het myself voorspoed toegewens, omdat waarheid my vergesel het. Salomo sien al hierdie dinge, maar die trooster waarheidsgees in hom op daai stadium, waardeur hy al hierdie insig kry vanaf die wysheid en die waarheid, sien hy wat gebeur aan die einde van die tyd, maar hy staan vas. En hoekom staan hy vas? Want waarheid is in hom. En jy moet 'n gebed elke dag maak vir waarheid. Want daar's net een waarheid. Jy moet bid of Dirk van Vuren vanoggend hier waarheid praat of lieg hy. Jy moet bid dat Vader vir jou die insig gee, die onderskeidingsgees gee. Van onderskeidingsgees gepraat, nee, geen mens het die onderskeidingsgees nie. Hy kan nie onderskei nie. Die gees in jou onderskei. En dit is hopelik die waarheid. As jy die AGS gees in jou het, wat baie mense het as hulle uit die kerk uitkom, die gees bly in hulle, dan onderskei die AGS gees in jou en sê, nee, hierdie goed wat Dirk van Vuren praat, is nie stem nie saam met ek in die kerk geleer het nie. Ek kan dit aanvaar het nie. Maar jy het nog nie gegaan en jou AGS gees, of ou apostelgees, of NG kerkgees, of wat ook al, jy het nog nie moeite gedoen om die gees uit te kry nie. Want jy het nog nie gevra vir waarheid nie. Jy is tevrede met waar jy was. Aan die einde van die tyd is daar beloof dat dinge baie erg gaan wees. En dit was dalk nie moontlik nodig vir jou ouers en jou grootouers om so ernstig die waarheid te soek nie. Want die kerke was meer in die waarheid as wat hulle nou is. Die basiese leerstellings van Yeshua is daarom gevolg deur ons voorouers in hierdie land. Maar nou is dit so erg. Satan het elke helse demoon en gevalle engel en bose gees nou in werking om ons te sink. Elke blanke Israeliet in hierdie land en in die wêreld is nou onder hierdie goedse aanslag. En daarom moet jy jou versterk, meer as wat 'n eeu of 2 eeue gelede nodig was. Dis hoekom ons hierdie goed probeer ernstig aan jou oordra. Vers 16. Ek het sterk geword en geleef en is verlos. My fondamente is gelê naby Jahwe, want hy het my geplant. Want hy het die wortel vasgestel en sy vrugte sal vir altyd wees. Die wortel hier is die gees van waarheid. Hulle gaan diep af en groei hoog op en sprei uit en word vol en oorvloedig. Dit sien ons op hierdie plaas waar mense werklik in die waarheid ingegaan het. En hulle wortel gaan diep in die waarheid en dan kan jy sien hoe 'n boom hulle word. Hoe hulle takke baie mense beskerm, hoe mense van hulle vrugte eet. Hulle gaan rond op hierdie plaas en daar is groot dade van naaste liefde wat aan jou betoon word. Dit is wat hy hier sê, en jy moet ook so 'n boom word. Jy is dalk nou onder die takke van iemand se boom, maar jy moet self een word. Jahwe alleen is geloof vir sy aanplanting en sy verbouing. Nou hierdie aanplanting en verbouing is die ware bruid aan die einde van die tyd. Vir sy sorg en vir die seëning van sy lippe, vir die pragtige plantling van sy regterhand, vir sy bruid. En vir die ontdekking van sy aanplanting en vir die skranderheid van sy verstand. So hier sien ons dat hierdie bruid wat in die waarheid een moet word, waar waarheid eintlik jou hele siel moet vul,
Eers dan kan jy met die innerlike gees, want jy is liggaam, siel en gees, eers dan kan die siel wat met waarheid verbind het, een word met die gees wat Vader Jahwe self is, of dan nou ook Yeshua, want Yeshua en Vader is een. So sien jy, dat jy hierdie aanplanting moet ontdek, die waarheid moet jy ontdek, en jy moet waarheid word. Eers dan kan jy aanspraak maak op bruidskap. Nou dit handel dan 'n groot deel van die waarheid trooster af, en hoe dit werk, of hoe sy werk, en wat ons moet soek. Openbaring 10 vers 1 is 'n stuk wat ek hier bysit, want die nuwe Jerusalem het ons gister gesien, het uit die hemele neergedaal, toeberei soos 'n bruid. Die nuwe Jerusalem is niks anderste as die gees van waarheid wat neerdaal vanuit die hemelse sfere. Die hemelse sfere is nie altyd bo in die sin van fisies bo nie, dis net 'n hoër ligsterkte. Maar ons noem dit bo, want hoe meer lig, dis hoër, en hoe minder lig, dis laag. So die diepste duisternis is altyd onder. Nou, hierdie nuwe Jerusalem daal uit die hemele neer. Maar die nuwe Jerusalem het ons ook gesien is niks anderste as die waarheid nie. Want die waarheid moet neerdaal in ons voordat ons waarheidsbruide kan word. So wat gebeur? Die waarheid kom af van die hoë ligsterktes en kom in die ligsterkte wat in jou heers. En die waarheid lyk soos daardie kandelaar. Want die waarheid in Yeshua is die staander, en al 7 daardie geeste moet in jou opgewek word. En dit vind in jou siel plaas, wat ook 7 energiepunte het, wat verteenwoordig word, of hulle verteenwoordig die 7 kleure van die reënboog. En as jy al daai eienskappe, wat ek nou nie vanoggend gaan herhaal nie, ons het baie oor die kandelaar gepraat, in jouself laat ontwikkel, dan word jy self lig, of anders te gestel, die waarheid ontvlam binne in jou. En nou as die waarheid ontvlam, word jy dan een met Yeshua, jy kom al hoe nader. Dit is hoe jy hierdie volgende ding moet lees, want die nuwe Jerusalem is ook die nuwe leer. Want hoe kan jy nou meer waarheid kry, as jy nie meer lees oor die waarheid nie? Of meer ontvang in drome, gesigte en visioene nie. Die Bybel het nie baie oor die waarheid gees nie, hoofsaaklik 3 hoofstukke in Johannes raak aan die gees van waarheid, en dan 'n paar van Johannes se briewe ook. Maar nou stort Yeshua die hele nuwe Jerusalem, die nuwe leer, vir ons op die aarde uit, waarvan die heel belangrikste gedeelte van die leer is sy hele 3,5 jaar op aarde, 'n dagboek daarvan, wat elke dag gebeur het. Ons het maar net 2 evangelies, Matteus en Johannes, die ander is koppies. Hoe kan net 2 evangelies met sê maar 40, 50 hoofstukke, die hele 3,5 jaar van die wonderbaarlikste daad wat nog ooit op aarde plaasgevind het, nee, nog ooit in die heelal plaasgevind het, naamlik die menswording van Elohim, God die skepper self. Wat het van dit geword? Johannes sê vir ons, aan die einde van sy boek Johannes sê hy, as ek alles moes opskryf, sal die wêreld nie hierdie boeke kan vat nie, of bevat staan in die Bybel, maar is verkeerd vertaal. Die wêreldse mense sou dit nie kon vat daardie tyd nie, want hulle was te baie gelowig, hulle was te, kan ons sê, onwetenskaplik ensovoorts. Hulle sou van die goed afkodery bedryf het. Hoe sê Vader, maar ek gaan dit nie nou vir julle gee nie, ek gee net die boek Johannes, die boek Matteus, wat nou vir julle al die basiese goed van my leer gee. Maar eendag sal Johannes hierdie leer, my hele 3,5 jaar, sal hy woord vir woord vir julle gee, en dan gaan ek sommer nog baie ander goed ook gee. Ek gaan sommer die hele geskiedenis van Adam tot Noag, gaan ek woord vir woord vir julle gee. En dan gaan julle vertel, hoe lyk dit in die hemel? Hoe lyk dit wanneer mense sterf? Waar gaan hulle heen? Ek gaan vir julle vertel, hoe lyk die heelal? Hoe lyk die son? Hoe lyk die planeet Saturnus?
Hoe lyk alle ander sterre, wat gaan daarop aan? Wat se opleidingsplekke, woonplekke is dit vir wesens wat hy lei na volmaaktheid? Wat natuurlik 'n hele gat in ons geloof gooi, waar ons glo dat geen planeet is bewoonbaar nie. NASA sê mos so. NASA is mos die mense se God vandag. Maar hy gee dit. Nou kom ons lees hierdie gedeelte wat ek nou gaan lees, Openbaring 10, vir die einde van die tyd aan die hand hiervan. En ek het 'n ander sterk boodskapper of 'n engel uit die hemele sien neerdal, dis Johannes wat praat, bekleed met die wolkkolom. En 'n reënboog was oor sy hoof, en sy aangesig was soos die son, en sy voete soos pilare van vuur. Altyd die wolkkolom is altyd die gees van waarheid wat jy nou hier kan in verband bring. En in sy hand het hy 'n geopende boekie gehad, en hy het sy regtervoet op die see gesit en sy linkervoet op die land. En hy het met 'n groot stem uitgeroep, soos 'n leeu wat brul, toe hy uitgeroep het. En toe hy uitgeroep het, het die 7 donderslae hulle stemme laat hoor. En toe die 7 donderslae hulle stemme laat hoor het, wou ek skrywe. Maar ek het 'n stem uit die hemele vir my hoor sê, verseël wat die 7 donderslae gespreek het en skryf dit nie op nie. Jy sien, hy wou dit opskryf 2000 jaar gelede by Patmos, want dis waar hy hierdie goed sien. Dit is 'n Griekse eiland daar in die Middellandse See. Maar nou sê die stem, verseël dit. Nou die 7 donderslae kan niks anders te wees as 'n kragtige openbaring vanuit die 7 geeste nie. Stem julle saam? 'n donderslag en 'n bliksemstraal, dit is lig, in die gees is dit 'n groot, jy kan maar amper sê, 'n ding wat grond en aarde binne in die mens laat bewe, soos wat ons spring as ons 'n harde donderslag hoor. Vers 5, en die boodskapper wat ek op die see en in die land sien staan het sy hand na die hemele opgehef. En hy het gesweer by hom wat tot in alle ewigheid lewe, wat die hemele geskape het en wat daarin is, en die aarde en wat daarin is, en die see en wat daarin is, dat daar geen tyd meer sal wees nie. Wanneer? Vers 7, wanneer maar in die dae van die stem van die 7de boodskapper, wanneer hy begin blaas, dan is die verborgenheid van Elohim volbring. Soos hy die goeie nuus verkondig het aan sy diensknegte, die profete. Hoe word verborgenhede dan nou volbring? Dit is goed wat verborge was, wat nou geopen word. Dis die boeke wat geopen word. Wie het die reg om die boeke te open? Joshua, dit staan ook in Openbaring. Ek dink ons sing so 'n lied. U is waardig om die boek oop te maak. Nee, ons sing dit. So, daar moet boeke wees wat toe was en wat oopgemaak moet word. Hoe kom die kerkmens verby wat sê die Bybel is die onveranderlike, jy kan nie by hom las nie, die ewige, die eindige woord van God. As Joshua dan die boeke kom oopmaak. Dit is boeke wat weggesteek was. Dit is boeke wat bekend staan ook in Openbaring as verborge manna. En nou kom hy en hy maak die verborgenheid van die manna oop. Hoe doen hy dit? Hy laat dit deur die volk kry, 'n profeet kry dit, of 'n skryfknegt, en nou word dit vertaal in die verskillende tale van die nasies. Net soos wat ons hier by Dogter van Sion vir die afgelope 12-15 jaar, die verborge manna, wat uit die hemele neergedaal het, vertaal het, uit die tale waarin dit gegee was. Dan is die verborgenheid volbring soos hy die goeie nuus verkondig het aan sy diensknegte, die profete. Die profeseë vertel van aan die einde van die tyd sal die kennis vermeerder en die insig sal vermeerder. Daniël praat daarvan in sy 12de hoofstuk. Nou hoe op aarde kan die kennis vermeerder as niemand mag nuwe kennis kry nie? Hoe op aarde kan die woord dan terugkom, maar hy moet stom bly? Hy mag nie praat nie, want dis wat die kerk sê. Dit is wat die vals Christus sê, wat deur die mond van sy vals predikante en dominees vir jou vertel, dat die Bybel is die onveranderlike ewige woord van God. So nou kan jy sien, waar is die bedrieër en waar is die gees van dwaling?
En dit is noodsaaklik aan die einde van die tyd dat die mense hierdie kennis kry. Want Vader sou nie 'n hoofstuk in Openbaring afgesonder het daarvoor, as dit nie so belangrik was nie. En die stem wat ek in die hemele gehoor het, vers 8, het weer tot my gespreek en gesê, gaan, dis nou Johannes, neem die geopende boeke in die hand van die boodskapper of engel wat op die see en land staan. En ek het na die boodskapper gegaan en aan hom gesê, gee my die boekie. Toe sê hy vir my, neem en eet haar op en sy sal jou maag bitter maak, maar in jou mond sal sy soet wees soos heuning. Toe neem ek die boekie uit die hand van die boodskapper en eet haar op. En in my mond was sy so soet soos heuning, maar toe ek haar geëet het, het my maag bitter geword. En hy het vir my gesê, jy moet weer profeteer oor baie volke en nasies en tale en konings. Ja, ons het dit altyd anders verstaan, maar nou met die openbaring van die verborgenhede, is daar net een manier wat jy dit kan verstaan. Nou wil ek net eers vir die mense verduidelik, wat is dit om in die gees te eet? Alright, julle sit nou vanmorgen in 'n eetsaal. Jy hoor nou die woorde, maar jy het dit ook voor jou. Jy kan die woorde in jou geestelike mond bring. En jy kan dit kou, deur dit nou te vergelyk met wat jy ken, of na jou Bybel toe te gaan. En dan kan jy dit insluk. Nou om dit in te sluk, beteken om dit in dade om te sit. Dan gaan die woord af in jou geestelike spysverteringskanaal, en die liggaam, jy self, inteendeel hier nou jou siel, skei dit wat nie reg is nie af van dit wat korrek is. Hoopelik dat wat ons vanmorgen gelees het, sal alles nou na die geestelike maag toe gaan, en die voedingssappe sal na jou ledemate toe gaan, en jou oë sal in werking kom, jou ore, jou ander sintuie, jou hande, jou voete, jou mond sal in beweging kom, en jy sal getuig en werk vir die Messias. Dan het jy die woord wat jy vanmorgen gehoor het, in lewende dade omgesit. En dis wat hy hier bedoel. En Johannes eet toe nou hierdie boekie, wat in die gees vir hom gegee word. Hy sê, maar is lekker. Dit is lekker wat ek hoor. En dit is die dinge van die waarheid. Dit is wonderbaarlike goed. Het ons nie al 2 of 3 lesings gelees dat sy sê, ek is soeter as heuningkoek nie. Ek is die heuning wat vir jou kom. Ook die melk. Dikmelk en heuning sal hy eet. Nou dikmelk is soos yoghurt, dis lekkerder as melk. Dis die wysheid en die heuning is die liefde. So hy eet dit, dis vreeslik lekker, maar nou wanneer dit in die maag kom, wanneer jy dit nou moet doen, dan is dit nie meer lekker. Dis nie lekker om jou wang te draai nie. Dis nie lekker om as 'n ou vir jou sê, gee my jou baadjie, dan sê ek, hier is jou baadjie en vat sommer my hemp op. As jy vir my vra, loop 1 kilometer met my saam, en ek sê, nee man, ek loop sommer 3 kilometer saam met jou. Jy is my vyand, en Vader sê vir my, jy moet vir jou vyande bid en seën, en jy mag hulle nie vervloek nie. Dis bitter om dit te doen. Nie een van julle wat hier sit sal vir my sê, is lekker, dink aan jou vyand wat jy het, binne jou volk. Jy moet vir hom bid, jy moet vir hom goed wees, seën die wat jou vervloek. Wat doen ons? Nee, ons slat hom terug, of met die mond, of met die vuis. Dit is wanneer hierdie dinge bitter word in ons maag. Ons kan dit nie verteer nie. En dit is wat almal gesê het, wat ek al mee gepraat het, oor hoe het die nuwe openbaring van Johannes, wat aan Jacob Lorber gegee was, wie ek oortuig is, dat dit ook 'n verband het, of hy 'n verband het met Johannes, of die engelgees wat in Johannes was. Ons weet nie op hierdie stadium wie Johannes die skrywer was, in engelgees nie, maar dat hy een verseker moes gewees het. Daardie woorde wat hy vir ons gebring het, Jacob Lorber se 12 boeke van die jeug van Yeshua tot by sy kruisiging. Daardie boeke is lekker om te lees. Ek het vanmôre weer gelees. Man, is so lekker as Yeshua en die fariseërs vasvat. Maar dan moet jy daai goed wat hulle nou moet doen ook na jou toe bring. En dit is wanneer dit moeilik raak. En dit is die boekie wat Johannes moes eet. En hier in die laaste vers sê, jy sal weer profeteer oor baie volke, tale, nasies en konings.
Die laaste hoofstuk van Johannes sê, as die wêreld sou nie die boeke kon vat nie. Maar as Joshua kom en hy sê, 200 jaar ongeveer voor die einde, sal ek 'n profeet opwek. Maar hy sê nie dat dit Johannes sal wees wat weer in die gees sal kom nie. En dan sal ek vir julle my hele leer, my hele 3,5 jaar sal ek vir julle gee, en sommer my hele geboorte ook. En sommer die 3 dae in die tempel, wat niemand weet wat daar gepraat is nie, toe ek 12 jaar oud was, dit gaan ek ook vir julle gee. En dan al die ander wat ons bygekry het. Hoekom wou hy dit vir ons gee? Sodat ons dieselfde kans kan hê as die apostels en al die ander mense wat Joshua gevolg het 2000 jaar gelede. Hoekom is sy woorde dan so belangrik? Hoekom is dit so bewaar gebly? Want nie 'n woord wat by die Messias se mond uitgaan, sal op die grond val nie, is geprofeteer. Elke woord wat hy gesê het, al het hy vir jou goeiemôre gesê, was 'n goddelike lig vanuit die diepste en die hoogste innerlike liefde van die Vader self. En dit kon nie tot niet gaan nie. Nou stort Vader dit weer vir ons uit, 200 jaar gelede, ongeveer 12, 15 jaar gelede het ons dit in Afrikaans, en die volk wil dit nie hê. Wil jy graag hoor wat Joshua gedoen het vir 3,5 jaar? Nee, ek stel nie belang nie, want dit staan nie in die Bybel nie. Ek glo dit nie, want dit staan nie in die Bybel nie. Wil jy graag hoor wat het Madonna vir die afgelope week gedoen, of Lady Gaga, of wat er ook al rugbyster van jou? Ja, Jessie, wat het hy gedoen? Ons wil graag weet. Dis die wêreldmens vandag. Stel net niks belang in die Messias nie. Wil jy graag die geskiedenis van jou kerk weet? Wat het met Calvin en Luther? Ja, Jessie, man, dis interessante goed daar. Dis trek, want dis nie belangrik nie. Die mens het dit belangrik gemaak. Maar nou kom ons, dogter van Sion, ons sê, hoor jy, ons het al Joshua se woorde, wat op hierdie aarde gespreek is 2000 jaar gelede. Selfs dit wat hy aan Adam gespreek het, 6000 jaar gelede. Stel jy belang? Nee, staan nie in die Bybel nie. Nee. Vra my predikant, daai tipe van houding. Dit is so hartseer. En dit is so hartseer dat daar wel aan die einde van die tyd net 'n klein oorblyfsel sal wees. Dit, diegene wat soek. Diegene wat hulle erfdeel wil opneem. En die erfdeel kan jy nie opneem as jy nie hierdie insig het van hierdie boekie, wat hy moes in sy binnekant, in sy innerlike, in sy gees bewaar, tot op 'n tyd, wat Vader gesê het, nou sal jy profeteer. Dink dit begin 1842, nee 1845, wanneer Jacob Lorber begin praat. En Vader noem toe daar die openbaring, die groot Johannes Evangelie. So die een wat ons in die Bybel het, is die klein Johannes Evangelie, uit maar 22 hoofstukke. Hierdie groot ene, 400 maal 12, so hy het seker so 4000 hoofstukke, nie meer is dit. Dis die groot Johannes Evangelie. Maar helaas wil niemand dit hê nie. So dis die hartseer. Dankie. Amen.